Goeiedag, dis die Opstandings Sondag en reg oor die wêreld kom mense bymekaar om te kan hoor en te sien dit wat Christus gedoen het en die woord uit word gelees vandag oor hoe wonderlik dit was dat Jesus Christus opgestaan het en wat alles gebeur het in daai tyd. Die woord van die Here leer ons dat toe Jesus opstaan het, het die vrouens die oggend gekom en het na sy graf toe te gaan om hom te salf en kry daar te gee. Toe kom hulle by 'n leë graf en die steen was weggerol. En wat die wonderlike voorreg was wat hulle gehad het, is daardie oomblik te verskyn Jesus aan hulle en sê vir hulle, gaan vertel vir die res, gaan vertel vir hulle dat ek opstaan en dit is wat ek gesê het ek gaan doen. En hulle het gegaan na die disippels toe en dit met hulle gedeel, maar hulle het nie geglo nie. Jesus verskyn toe aan die Emmausgangers en ook aan hulle hardloop toe na die disippels toe. Ons lees in Markus hoofstuk 16 vanaf vers 13 wat hulle gedoen het en hy sê, hulle het ook gegaan en dit aan die ander vertel, maar die het hulle ook nie geglo nie. Later het hy, en dis Jesus, aan die 11 self verskyn toe hulle aan tafel was en hy het hulle ongeloof en hardheid van hart verwyd, omdat hulle die wat hom na sy opstanding gesien het, nie geglo het nie. Sien, die disippels het hierdie wonderlike voorreg gehad om elke dag saam met Jesus te wandel. Hy was deel van hulle lewe. Hy het hulle geleer. En selfs in die laaste paar dae wat hy met hulle spandeer het, het hy hulle vertel wat gaan gebeur, dat hy sou sterf en dat hy na 3 dae sou opstaan. En nog steeds het hulle in ongeloof gestaan. En selfs toe die vrouens en die Emmausgangers na hom toe kom, het hulle nog steeds in ongeloof gestaan. En toe Jesus by hulle kom, was daar nog steeds half so ongeloof. En tot Thomas, ons ken nou die verhaal van Thomas, wat nie daar was nie, wat gesê, ek sal nie glo voordat ek my vinger in sy wond ingesteek het nie. En daardie ongeloof was my nogal treffend geweest, omdat ek besef dat ons as kinders van die Here het so baie tyd saam met die woord. Ons het so baie tyd wat ons baie keer in kerk kom en ons sien dinge, ons beleef dinge. Maar wanneer ons op die grondvlak kom en ons moet ewe skielik opstaan en dinge doen, dan is dit daar iets soos terug wat ons ongeloof in ons hart vashou. Maar Christus het dit gesien en hy het hulle verwyd en hy was half ongelukkig met hulle, maar direk na sy woorde, toe sê hy die volgende, en ons lees in Matteus 28 vers 19, en jy kan dit ook in Markus 16 lees, waar hy sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, en ek sal met julle wees tot aan die einde van die dag. Wat 'n mooi opdrag gee die Here vir ons. Ons hou altyd daai opdrag aan, maar dit is vir my so snaaks dat hy het nou net hulle verwyder oor ongeloof, maar nou gee hy vir hulle hierdie opdrag. Maar ek weet hy het geweet dat die Heilige Gees gaan kom en hulle bekragtig, en met die krag van die Heilige Gees sal dit moontlik wees om hierdie boodskap reg oor die wêreld te verkondig. En dis hoekom ons vandag in Suid-Afrika hierdie boodskap het, dat Christus leef, dat hy het opgestaan, en hulle gaan getuig van sy grootheid, hulle gaan getuig van sy werke, hulle gaan getuig van sy woord wat waar geword het, en hulle die goeie nuus uitgedra, reg oor die wêreld. En dis hoekom ons dit in Suid-Afrika ook het. En ek wil vandag vir u 'n vraag vra. Het u al ooit gedink, hoe sou die wêreld gewees het, as dit die waarheid was, dat die disippels Jesus se liggaam gesteel het? Hoe sou die wêreld gewees het, as Christus nie regtig opgestaan het nie? En miskien het ons vandag nog steeds die graf gehad. Sou hy as profeet soveel impak gehad het, soos hy nou het, as God se seun? En jy sien, as hy daar gebly lê het, of hy gesteel was, dan was hy maar net nog 'n profeet. Maar omdat hy opgestaan het, het hy homself bewys as die seun van God. Hy het homself bewys as die een wat anders is as al die ander profete. Hy het homself bewys as die Messias, die verlosser, die helper, die vertrooster en die seun van God wat aarde toe gekom het, omdat God ons so lief gehad het hy homself bewys daarin. Ek het in hierdie week 'n voorstel gesien van 'n film wat nou uitkom, Assassins 33 AD, waar iemand 'n time machine ontwerp het en hy besluit toe, hy gaan mense terugstuur om Jesus dood te maak voordat hy gekruisig word en dan sy liggaam terug te bring na sy tyd toe. En hulle gaan toe terug en hulle kom toe op die plek waar Jesus nou verraai word en hulle skiet toe almal dood daar en hulle vat Jesus terug na hulle tydperk toe. En op 'n tyd probeer hy 'n prentjie sien van hoe die wêreld verander het. En eers kom hy die mooi prentjie in die volgende oomblik, dis dit net roet, as, brand en 'n wêreld wat vernietig is. En die ou wat hy by hom gehad het, sê toe, maar dis wat jy gedoen het. Jy het Jesus uit die lyn uitgehaal. En toe dit sien, toe besef ek net, ons onderskat eintlik die waarde wat Christus in ons leeftyd het, wat Christus in die mensdom het.
En jy sien so baie mense en reg oor die wêreld. Ons verstaan, ek dink ons sal verbaas staan oor hoeveel mense die boodskap van Christus tog hoor, al glo hulle nie in Christus nie, maar dat dit tog 'n impak maak in hulle lewe. En net soos hierdie ou tot besef gekom het toe hy Christus uit die hele equation uithaal, hoe die wêreld anders was. Want Christus het tog daardie groot impak. Jy sien, toe hy gesterf het die hele wêreld na die omgewing gesien wat aangaan. En die boodskap, en toe Jesus daai opdrag aan sy disippels gee, toe kom die waarheid uit en sê, maar die gaan julle nou gaan vertel. En die Heilige Gees bekragtig hulle, want hy het hulle vertrou met hierdie woord. En hulle kon alleen daardie boodskap uitdra as hulle Jesus kon sien. Baie mense vra wat se boeke word in die Bybel toegelaat, en dit is in die Nuwe Testament die slegste boeke van die disippels en die wat direk met Jesus kontak gehad het, behalwe Paulus. Paulus is die enigste een wat 'n ondervinding nadat Christus weg was. 'n Ondervinding gehad het met Christus en waar hy besef en hy sy hele lewe verander. En hy's een van die persone wat vir my die pertinentste wys dat Christus leef. Dat hy was as 'n vyand van God en hy het sy disippels doodgemaak. Hy was by Stefanus se steniging, was hy daar gewees. Ek dink hy was eers die aanvoerder gewees om hom dood te maak. En hy ontmoet God en hy verander sy naam van Saulus na Paulus. En hy verander net so hand op keer. Hy het Christus ontmoet, die lewendmakende Christus. Jy sien, God kan jou alleenlik verander as ons daardie opstandingskrag van God in ons lewe het. Hy kan jou alleenlik verander as hy weet hy die dood oorwin. En as hy daardie oorwinning het, dan kan hy jou lewe ook verander. Hy kan jou omstandighede verander. Hy kan jou krag gee om binne jou omstandighede uit te styg en op te kan staan en 'n verandering gee. Dis die opstandingskrag van Christus. Sy opstandingskrag is om 'n verlore persoon te kom en te vat en waar hy voel hy is niks werd nie en hy verander sy hele lewe na iemand wat voel maar hoor ek is iets werd. Ek is en 'n baie werd in God se hande. Want binne God se hande staan ons en ons hele lewe verander. En al baie mense gehoor dat hulle lewe so graag probeer verander en hulle eie krag het en hulle kry dit reg nie. En God kom in 'n oogwink in sy krag kom verander hy lewens. En so het Paulus se lewe verander. En dit is 'n wonderwerkende God, dis 'n wonderwerk om te sien dat God mense se lewens kan verander. En dit het alles begin deur disippels wat die opdrag opgeneem het en gesê het, maar ons sal uitgaan. Ons sal getuig van Jesus Christus wat opgestaan het. Ons sal getuig dat hy lewend is. Ons sal getuig dat hy nog steeds vandag in mense se lewens 'n verandering wil bring. En daardie getuienis het gebring dat ons in Suid-Afrika die woord van die Here het. Dat ons in Suid-Afrika ook met vrymoedigheid kan praat en sê, maar hoorie wat, ek is getuig van wat hulle van getuig het. En daai getuienis vat ons vas en hou ons in ons hart en ons weet, Here, U het my lewe verander. Net so kan die ander mense se lewens verander. Die disippels is in 'n bootjie wat in 'n rowwe see is en die boot is baie naby aan verwoesting om te sink en Jesus Christus slaap rustig en die disippels maak hom op tyd wakker en vra hom, hoorie, gee U nie om wat ons gebeur nie? En Jesus staan op en hy bestraf die wind en hy draai na sy disippels en sê, waar is julle geloof? En ek weet ons is vandag in die middel van die storm en ek wil vir julle as kinders van die Here sê, dis 'n tyd soos vandag dat ons in geloof moet staan. Dis 'n tyd soos vandag in hierdie tyd wat die wêreld manne en vroue soek wat in geloof sal opstaan en hoop sal gee. Dis 'n tyd soos hierdie vandag se tyd waar ons manne en vroue nodig het wat sal uitstaan en begin praat en verkondig die goeie nuus wat Christus vir ons gegee. Mense is honger en dors na God en reg oor die wêreld sien jy dit dat mense wat nooit in die strate gebid het, ewe skielik begin bid. Mense wat op dakke klim en musiek maak en verkondig, daar's hoop. Mense wat net gehoor het van Christus, al net gehoor het in 'n wêreld wat ons in Suid-Afrika groot geword het, maar ergens hoor jy tog van Christus. Kom hierdie mense en hulle het die belewenis en hulle het honger en hulle bars oop en hulle sê, maar ek het Christus nodig. En ons het manne en vroue nodig van geloof om op te staan. En julle is die generasie wat reg is daarvoor. Julle is die manne en vroue wat die woord ken. Julle het 'n ondervinding met Jesus gehad. Julle het alles wat tot julle beskikking deur God se woord en deur sy gees het hy vir julle gegee. En vandag wil ek julle aanmoedig. Gebruik dit. Staan op en gee hoop vir die wêreld. En ek wil nie vandag vir julle hoop gee nie. Ek wil hê julle moet gaan en hoop gaan gee vir ander mense wat dit nodig het.
want ons is die liggaam van Christus. En die Here roep ons vandag, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou. En kyk, ek sal met julle wees tot aan die einde van die dag. En dis 'n opdrag wat ons moet doen. En om disippels te maak is om volgelinge van Christus te maak. En nie net om 'n kerk te bou nie, maar om mense hoop te gee dat Christus leef. En hy is deel van ons lewe. En hy is vandag nog steeds dieselfde God. Hy is net opgestaan. Hy is lewendig. En sy graf is leeg. Ek het die prentjie gesien toe ons by Opstandingstasie in Oorstad, aan die ander kant Oorstad het hulle so 'n uitbeelding gemaak van die kruis en van die Via Dolorosa en al die dinge wat daar gebeur het. En daar is ook 'n graf met die woorde, He's risen, He's not here. En dis omdat ons daai God aanbid, dat ons vandag kan opstaan, met vrymoedigheid, met krag en met ywer. Ek sê, maar ek sal nie bang wees vir die dag van môre nie. Ek sal uithou en ek sal aanhou en ek sal vir ander mense vat en hulle hande vat en sê, kom ons stap hierdie pad saam. Want ek ken 'n God wat lewe. Ek dien nie 'n dooie God nie. Ons God lewe en hy sal in hierdie tyd nog meer as ooit tevore homself openbaar in ons. Hy sal sy liefde vir ons wys. Hy sal sy krag vir ons wys. Hy sal bonatuurlik die boodskap uitdra en ek dink reg oor die wêreld leef ons nou in 'n tyd dat daar gaan nie meer 'n land wees wat nie van God weet nie. En Jesus Christus het in Paastyd vir ons daardie wonderlike geleentheid gegee. Het jy al ooit daaraan gedink en sluit daarmee af? Die coronavirus het die hele wêreld omver gegooi. En is dit nie wonderlik dat die Paasfees in die middel van dit kan wees nie. Dat ons miskien dit wat ons hierso praat, dit wat ons hier deel, dat ons die hoop vir die wêreld kan gee. Dat ons kan opstaan en met vrymoedigheid kan verkondig die goeie nuus wat Jesus gee. Dat mense terwyl hulle traan, dat ons vir hulle kan sê, maar weet jy wat, terwyl hy trane val, God is 'n vertrooster. Terwyl mense vrees, dat ons vir hulle sê, maar God is ons helper, ons hoef nie bang te wees nie. En mense rondhardloop met hopeloosheid en ons nader toe kan gaan, sê, weet jy wat, ons kan vashou in een hoop, en dit is die hoop in Jesus Christus. En dat sy naam verkondig sal word reg oor die wêreld. Ons moet nie skaam wees vir hom nie. We not be ashamed of the gospel in this name. Maar laat ons uitgaan en dit verkondig. Dis ons krag, dis ons wese, dis ons hoop dat Jesus het opgestaan. As dit nie so was nie, dan is dit alles verniet. Maar hy het, en dis die geloof waarom ons staan vandag. En ons het die Heilige Gees in ons, en laat ons uitbeweeg in die krag van die Heilige Gees, om mense se lewens aan te raak. Die opstandingskrag van Christus. En dat ons weet dat hy is getrou en regverdig. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U die liefde aan ons geopenbaar het in Christus, maar ook dat U die krag geopenbaar het toe Jesus opgestaan het uit die dode. Help ons vandag om met dieselfde vuur, soos die eerste disippels gegaan het, ook 'n verskil te maak in ons wêreld en die nuus, goeie nuus uit te kan dra. Laat ons rigdraers wees vir hierdie donker wêreld. Wees saam met al ons leiers en die medisy en ander mense wat noodsaaklike dienste lewer. Beskerm, bewaar hulle. Dink aan hulle families ook, Here, daar. Wees vir hulle. Daar waar mense en 'n geliefde verloor het in hierdie tyd, vra ons ook, Here, dat U hulle sal vertroos. Dis moeilike tye ook waarin ons staan. En vra ek, Here, daar waar nood is, dat U sal voorsien en 'n uitweg sal gee. En baie dankie dat ons vandag met hierdie wete weet dat Jesus leef. En daardie krag is ook in ons om op te kan staan, staande te kan bly in hierdie tyd. Dat ons kan hoop gee dat ons dieselfde krag wat Jesus ook in ons het, die liefde kan uitdeel. Dus dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.